Al is baie dankie dat u gekom het. Welkom Vaal-Driehoek, dis 'n lekker plek hierdie hoor. Maar as jy net by die poorte van die hemel wil kom bietjie KZN toe. Baie dankie. Ja, praise die naam van die Here. We want to welcome all our listeners from all over the world. We've got people from UK, Australia, America, Canada, but from all they tuned in this morning. And South Africa wants to welcome you by blowing their horns. Hallelujah. That's it. Praise die naam van die Here. Kan ons nie God prys dat hierdie highway tot 'n stilstand kom nie. Amen. Halleluja. God is 'n groot en 'n heilige God. Ek gaan 'n paar oomblikke met u praat en ek beloof u, ons gaan nie u tyd mors nie, maar God het nog 'n paar dinge wat hy gaan doen. Jy mag dink is oor. It ain't over till God said it's over. Amen. Prys die naam van Here. Ek weet nie, miskien sê pastoor heerlikheid, jy's dalk bietjie te bold of wat ook al. Ek vrees nie hierdie goeters wat gebeur nie. Want Psalm 91 sê dit sal naby my tentwoning nie kom nie. Wie van julle dit al gelees in die Bybel? Wie van julle dit al gelees, dat die engele sal jou op die hande dra en jy sal jou voet in 'n klip nie stamp nie? Wie van julle het al gehoor, dat Jesus is gister en vandag, tot in alle ewigheid is hy dieselfde? Is daar iemand wat gehoor het, dat Jesus is coming back on a silver cloud of glory? Prys die Here, is daar iemand wat asem het in hierdie plek, wat net God se naam wil groot maak? Man is getting sweeter as the days go by. Nou ek moet nou hier my balanseer, ek preek ons meer onder as bo, en Johan, hy het ons so gelei in praise and worship, en dit is so lekker om by 'n plek te kom wat nog hierdie ou koortjies sing. Ok, hierdie blok het my nie gehoor nie. Dit is so lekker om by 'n plek te kom en jy sing nog hierdie ou koortjies wat slaan soos 'n hamer, wat werk. En wie van julle glo dat God werk sonder die toedoen van 'n mens se hand? Amen. Dis die God wat ek en jy dien. Nou ek wil vir u vra, as jy jou Bybel gebring het, moenie kerk toe kom sonder om jy hoor. Maak hom gou oop by Matteus hoofstuk 27. En ek gaan net daar so 1 of 3 verse lees. Ekskuus, al net die ou dingetjie daar reg sit, dat my vrou koud soos daar die kar uit. Is jy reg, my vrou? Halleluja. Prys die naam van die Here. As hy weer vir my waai, gaan ek daar vorentoe roep. Amen. Matteus 27, vers 23. Mag ek vra, pastoor Cassie, ek is lief om wat te doen. Ek is lief, ek kan nou nie die karre doen nie, maar julle wat hier is. Ek gaan die hele lekker kerk, dankie Dani, jy weet. Ek like daarvan dat mense moet staan, wanneer ons die woord van God lees. That is the highest authority. Die hoogste gesag is God se woord. Wie kan amen sê op dit? Amen. Heerlik julle, ek is bly ek het gekom. Hier is 'n lekker salwing vanmôre in hierdie plek. Genesis 7:8, hoor my. Matteus 27, wel vanaf vers 23. Ag, hierdie wat jy so hoor oor die mikrofoon, die wind wat waai, dis hierdie engele wat amen sê. Hy sê, en die gouverneur sê, watter kwaad het hy dan gedoen? Maar hulle skreeu nog harder, laat hom gekruisig word. Wie van julle kan getuig dat it never pours, it never rains, it pours? Is jy iemand in hierdie plek wat kan bevestig, of hy net met jou hand, wat kan bevestig, dat as jy hel losbreek, dan breek jou denken los? En baie keer hoe harder jy probeer om het reg te maak, hoe groter gemors maak jy. Maar die oomblik wanneer die Here in hierdie ding inklim, halleluja, dan verander hy 'n vloek in 'n seën, en 'n verleentheid in 'n geleentheid. Is daar sulke ouens in hierdie plek vanmôre? Hoor mooi. Hy sê vers 24, en toe Pilatus sien dat niks help nie. Kyk gou vir my. Die duiwel, hy is nie 'n charge van COVID nie, hoor. Sy anti-man. Ag, heerlikheid. God is in beheer van alles. Amen. Ek sê God sal die eer kry. Is COVID lekker nie, maar duisende mense gee hulle harte vir die Here. Prys die naam van die Here. Die duiwel sal nie die eer kry. Hoor mooi. En toe Pilatus sien dat niks help nie, maar dat hulle eerder oproer kom. Ek wonder wat in Suid-Afrika was nie. Ons is die enigste land wat dans as kwaad is.
Okay, sorry, dit is maar net vir die livestream ouens. Het hy water geneem, sy hande voor die skade gewas en gesê, ek is onskuldig aan die bloed van hierdie regverdige man. Wat 'n compliment van die vyand. Okay. Maar julle kan toesien. Vers 25. En die hele volk antwoord. Net die ouens wat hom aankla nie. Die hele volk antwoord. How stupid can the devil get? Laat sy bloed op ons en op ons kinders kom. How stupid can the devil get? Hulle roep na die bloed van Jesus. Glo die lede in Christus kerk, glo the Light Ministries, glo Suid-Afrika nog, there is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. Ek vra is dit, glo julle, daar is krag in die bloed van Jesus. Vader, geen eer vandag aan 'n mens nie. Vader, ek wil niks vat wat my nie toekom nie. Ek wil minder word, sodat U kan meer word. I say this every Sunday, on every live streaming, this is not about the man. This is about Jesus Christ. Ons gesalfde verlosser. We will not take any credit, all the credit and all the glory we want to bestow on the Son of God, Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Ons wil aan U die eer bring, Here. En as iemand en iets moet raak gesien word, Here, laat dit U wees, asseblief. Ek bid dit gelowig in die lieflike naam van Jesus. Here, in hierdie vergadering, reg met die wêreld, dink ek elke gees wat nie van U af is nie. Jy sal jou knieë buig en erken dat God is. In die naam van Jesus, en ek dank U daarvoor. Amen. Kan ons amen skree? Amen blaas. Amen iets. Amen. Prys Heer. Vat gou so die ou langs jou. Kyk in jou venster vir die ou langs jou. Sê vanmôre gaan hier 'n ding gebeur in vereniging. In dank en wil. Prys die Here. Baie dankie, jy kan jou sitplek neem, pas op Cassie. Ek gaan gou wees, hoor. Ek gaan so gou wees soos wat die Here my toelaat. Die verskil net is, ek het die verste gery en ek is voor die helfte van julle hierso. Loof die Here. Do you believe in the power of the blood? Amen. Do you still believe there's healing in the blood? Amen. Do you believe there's redemption in the blood? Can you confess this morning and confirm this morning that no weapon formed against me shall prosper? It's no longer I that liveth, but Christ that lives in me. Hallelujah. And it's all through the blood of Jesus Christ. Hallelujah. I want to call upon the blood. Ek wil vanmôre sê, my God, daar is niemand soos U nie. Gou kerk, eendag gaan by ons, daar by Lodge, en daar stap 'n Hindoe gesin in. Eerlikheid, hoe weet jy hulle is Hindoes? Hulle maak sulke merkies. Hulle dra sulke goedjies. Hulle stap in en die krag van die Here kom oor daardie plek. Ja, pastoor, as dan niks so lekkerder as jy iets doen and you just experience the presence of the Holy Spirit. Boom! Dit verander die atmosfeer. En hy sit so in die 5de, 6de ry. En toe hy so sit, toe kom die krag van die Here. Ek weet nie wat, man, baie keer wip ek my soms oor die gees, en die Here sê vir my, this is the war of the gods. Ja, ek kry so lekker, man. Ek sien so my kriool uit demone. Halleluja. Maar die verskil was, hulle het gesit, ek in die mic. En ek stap af, en ek druk my Bybel in die man se hand, terwyl hy sit, en hy skrik om boeglang. Hy sê, what? Ek sê, confess after me. Hy sê, what? Sy vrou sit sy so mooi rooi kolla, en hy die goed om sy arm. Hy sê, what? Ek sê, confess after me. Hy sê die derde keer, toe sê, what? Ek sê, you confess that Jesus Christ is the King of Kings and the Lord of Lords. Prys die naam van die Here. Weet jy wat maak die man? Hy vat hierdie eerste Bybel, en hy sit, terwyl ek om so sy hand sit, staan hy op, en hy lig die Bybel so op, en toe hy opligge, toe barst die kruike binne hom, en trane loop oor sy wange. Hy sê, Jesus is the King of Kings and the Lord of Lords. Kan iemand in die plek in die Here prys? En ek wil vir sê,
sy krag verloor nie. Ek weet jy hoor dit 1000 maal. Maar Jesus is gister en vandag tot in alle ewigheid. Is hy dieselfde en hy sit nog op die troon. Laat ek jou goed vertel. Ek is, kan ek maar Afrikaans praat? Ek is seker sat van die kerk wat armoede bely en hulle bely dat ons het hierdie ding verloor. Ek wil vir jou sê, solank as wat God op die troon sit, het hy nou wat jou kan sê, dit so van. Die vyand sal nie die eer kry. God se gees praat met my. En die Here sê vir my, sê vir hierdie vergadering, ja, en ek kry sommer, man, 100 vlees van lekker kry. Geloof, geloof het 'n karakter. Jy sal altyd iemand kry wat geloof het nou, ek weet nie of dit in die verkeerde preek is in die verkeerde dorp nie. Die perfekte mense bly mos in die valdriehoek. Ja, ek sê van die duiwels in KZN. Maar jy kry mos altyd die optimus en die pessimus. Die optimus sal sê, ons mag 50 in die kerk sit. Maar die Here hoor my, dan sat ons 'n verhoog op. Dan sit jy ons in 'n karre. But we will not be silent. Die pessimus, hy gaan sê, dis koud. Ek doen wel op my voice clip, soos daar enige voice clip mense hier. Ek doen wel in die Jan Pilewits. They always see the bad in the good. And the others always see the good in the bad. En geloof, faith, has got a character. As jy geloof het, pastoor, kan hulle die bakkerye toemaak. Dan sien God brood uit die hemel uit. Ag nee, wat dit praat ek vanmôre. Geloof steel nie wat die toetse sê nie. Geloof sê dat die bloed van Jesus smoor en maak nog kankers dood. Halleluja. Geloof sê ek let nie op die sigbare nie, maar ek let op die onsigbare. Ek sê gisterand vir Marius hulle en vir François, ek sê, weet julle wat is die ding? Die kerk sien dit nie. Ek sal gaan julle nooi my maar weer hoor. Die kerk sien nie dat nadat Jesus, wie van julle glo Jesus kom terug? Amen. Daar nie. Kom aan, wie van julle glo hy kan enige oomblik kom? Wie van julle wil hê hy moet sommer nou kom? Luister gou baie mooi. Hoor wat pastoor Calvin vir jou sê. Daar gaan 'n paar dinge gebeur nadat Jesus gekom het. Maar prys die Here, ek gaan nie hier wees nie. Ag, my genade. Ek gaan nie hier wees nie. I'm going out with the first load. Prys die naam van die Here. Want geloof sê dat ek let nie op die sigbare nie. Want ek sê vir hulle gisteraan, daar's 'n voorloper in die kerk, sien dit nie. No mask, no entry. No mark, no entry. Die Here is besig om die kerk voor te berei en sy is so besig om te kla en te sanig oor goed wat in elk geval nie gaan gebeur nie. Ek wil vir iemand sê dat my Bybel sê dat niemand sal julle uit my hand uitruk nie. Niemand sal jou, ek kan julle nie net in my hand spring en die Here se naam groot maak nie. Niemand sal julle uit my hand uitruk nie. There is power. When you have faith, you have character. When you have character, you'll be a remnant. Daar plaas hulle ook. Prys God se heilige naam. Pastoor, wat is 'n remnant? Afrikaans, dis 'n oorblyfsel. Dis wanneer 10 uit die bus uitval en jy staan nog steeds. Dankie. Dis wanneer die jou pelle sê, ons gaan dit nie maak nie, wanneer jy begin dans, halleluja. Dit laat my dink aan die plaasboer, toe hulle bid vir reën in sy dorpe, toe trek daar honderde plaasboere by mekaar, en hy is al een wat uitkom met 'n sombreel. Ag, jene. Halleluja. En die ene vra van, wat maak jy nou? Hy sê, kom ons bid vir reën. Dis opgetrek soos hierdie, maar Elia leer my, al sien jy 'n wolkie, so groot soos 'n man se vuise. Halleluja! God kan nie dinge wat nie bestaan
nie asof dit bestaan. Hallelujah! Somebody needs to get excited. I am not bought by money, but I am bought by the blood of Jesus Christ. Hallelujah. I have redemption. I am sanctified. I am glorified. Nie omdat ek is nie, maar omdat my God sit op die sirkels van die aarde. Man, hulle sê vir my, nou so ruk terug, met ons voice clips, eer die Here, God is ons goed, ons spreek 7 keer 'n week, man. Hoekom dink jy is ek so maar? 7 keer 'n week. Ek sê vir die Here, my God, gee ons 'n 8ste dag. Souls, ek doop volgende Vrydag aand. Glo julle nog 'n doop? Ek doop volgende Vrydag aand. 'n hele gesin wat op die voice clip tot bekering gekom het. Ek doop hulle in 'n swembad. Halleluja. Prys die naam van die Here. Halleluja. Prys die Here. We will not be moved. We will not be silent. Because I have enough faith. Hey, ek het nog nie begin 'n preek hier, hoor. Hoe laat moet ek klaar maak? Ons pastore werk ons eers volgende Sondag weer. Pastore, julle werk net Sondag. As dit nog 6 dae onmisbaar en die 7de dag nog onverstaanbaar. Dis wel Jan Pierewits, hoor. Hallo, 'n onderhoud met 'n baie vername persoon in die koninklike bloedlyn. En hulle sê vir hierdie persoon, you are different than the rest. En wie wat sê sy? She said, I do not believe what they believe. I believe in a God of Abraham, Isaac and Jacob. En weet jy wat? Hulle vra vir, but where did you get this from? Wat sê sy? I got it from the land. God hid him for 30 years and he preached for 3 years. That's where I got my redemption, from the Lamb Jesus Christ. Hallelujah. Can I come for you, say South Africa? Can I tell you, UK, America, Australia? It doesn't matter where you are. Jesus Christ is the reason that me and you are alive and well this morning. That kan alles, I got it from Jesus. Why did you get it? Die Bybel sê die regverdige struikel 7 keer, maar hy staan op. My word. Mag ek iets doen? Dankie. Dis hoe wat so maar bly, ek is meer op en af. Moenie waar ek gaan nou terug gaan Johan hoor as die klankras. Ek wil net so op eye level kom met al die jongens. Ek wil vir julle iets sê vanmôre. That Jesus is the reason. Hy sê die regverdige struikel 7 maal, maar hy hou aan opstaan. Het jy al gewonder dat jy het opstandingskrag binne in jou? Here, help my in die goeie plek. Jy het opstandingskrag binne in jou. Because if the same spirit that rose Jesus from the dead dwells in you, it will quicken your mortal body. Hallelujah! Het jy agtergekom? Hoe meer jy sê jy wou nie, hoe meer rug die gees van die Here jou op. Prys die naam van die, kan iemand in die Here prys in die plek. Halleluja! Kan iemand sê glory, halleluja, of is maak man, dat die duivel weet. He's not gonna keep you down. Jy tel jouself nie op nie, hy tel jou op. En sy sê by implikasie, it doesn't matter what they do, I will keep on bouncing back. Kan ek gou vra, is daar iemand in hierdie plek wat in hierdie tyd gevoel het, jy wil opgee? Is daai selfe ou bly, jy het toe nie? Wat daai selfe ou nie sê my wêreld, toe ek gedink het ek gaan dit nie maak nie, toe tel iets, daar sê iets nie, dis die gees, die opstande gees van Jesus, wat jy optel. Hulle sê vir haar, when did you get this power? Raai wat sê sy? Sy sê, when he shouted out on the cross, it is finished. Ag, Heer. Prys die Here. Suid-Afrika, die rest van die wêreld,
En hoor wat sê sy, hulle sê van, but this power, Pastor Cassie, that you have within you, when are you going to use it? Dis 'n dom vraag. Sy sê, whenever the enemy comes in like a flood, the Spirit of God will raise up a standard against it. So ek weet nie, of ek dalk te veel pastousies eet nie, maar ek wil vir hierdie vergadering vandag sê, en ek wens, dat die kerk van die Here, sal besef, dat God, solank as hy op die troon sit, en die aarde die voetbank van sy voete is daar hoop vir die kerk. Maar baie mooi, daar is hoop vir die kerk. Hoor wat sê in vers 25, and I'm going to read this in English. Then answered all the people, and said, his blood be on us, and on our children. Pastoor, ek het voor die tyd vir u gesê dat ek gaan praat bietjie oor die bloed. About the blood. Want daar is kerke wat nie toelaat dat jy nie oor die bloed preek nie. Dis hoekom die pastoor 85 lyk of 35. How stupid can you get? It is all about the blood. It is all about the blood. Daar sit Anne, sy is een van ons vernote daar van Pretoria. Sy sê my kan uitdraas, Anne, blaas jou hoeter. Daar sy weet waarvan ek praat. Ons hou kerk by die Witpoortjie, ons slaan 'n tent op, ons vergroot ons kerk. Johan, julle onthou die goed, is Annette, julle onthou dit. Ons bou aan ons kerk aan daar 'n Witpoortjie. God seën ons vir daai plek verdubbel. Die mense sit in die ingangsportaal. Mense is moeg vir sirkus, pastoor. Hulle is moeg vir disco ligte in kerke. Hulle soek die waarheid. Hulle soek die waarheid. Is daar iemand wat die waarheid soek? Hulle is moeg vir die soutsterf en disco ligte. Mense soek die waarheid. Ek slaan 'n tent op. Hulle moet deurbreek van die nuwe gedeelte na die ou gedeelte. En ons slaan 'n tent op daar langs die kerk. Sal ons 'n tent op. Kyk, ek hou van 'n tentkerk. Ek hou tentkonferensies, hy flappe maak en so. By the way, ons sê effe weer konferensie, hoe gaan julle nooi, hoor? En ons hou daar, ons hou kerk daar toch in die deurbreek. Ek dink dit was 4 naweke, 4 of 5 naweke. En die 4de, ja, was die 4de naweek. Ook so teen die pad, die tent was hier, die straat was daar, en die huise was daar, en die nuuskierige is loer deur die gordyne. Wie is daai mal ou? Waar kry jy hom? En ons hou kerk, en die krag van die Here werk. Mense lê onder die krag van die Here. Man, wolhaarsoets, John Drake skoene, lê onder die krag van die Here tussen die kliete. Ons het dit aan Mikey daarvoor waar ek preek in die gangetjie, verder lê in die stof en in die wind en in die weer. Ek dink is tyd dat ons is so comfortable geraak en being comfortable, halleluja. Die kerk van die Here gaan weer met effort insit, halleluja. En die gees van die Here gaan werke. Prys die naam van die Here. En daar stap 'n vrou aan die buitekant. Ek weet of sy nuuskierig was nie, en dat sy ons gehoor, sy het ons seker gehoor tot daar by 3 riviere. En sy stap verby, en toe sy so verby die verhoog, gelyk met die verhoog stap, as sy daar stap, toe tref die krag van die Here daai vrou binne in die straat, en sy val onder die krag van die Here, binne die pyp, want halleluja, want 2 ouers by die voete, en 1 onder die nek, ontraal van buite af, binne die tent, en help binne die tent neer. Ek wil vir julle sê, Suid-Afrika, dat God het nie verander nie, hy is dieselfde God, gister en vandag, tot in alle ewigheid, hy is dieselfde God. Hulle roep, they call, they say, let the blood of Jesus be upon us. Need I remind you that they called for vengeance? They were bloodthirsty animals, crucifying the Son of Man, whipped him 39 times, dat hy sy lewer en sy longe van agteraf kon sien. Trek 'n doringkroon in sy kop en dat sy kop swel 2 keer die grootte van 'n normale mens. Met die gif in dit. Spieg in sy gesig, gate in sy wange, soos hulle sy baard uitgeruk het. En die Bybel sê, hy het sy mond nie oopgemaak nie. Pas op as God begin praat. Ek voel so my hier kom 'n shift. En hulle sê, hulle is so bloeddorstig. They are so bloodthirsty that they say, let the blood of Jesus be upon us. They called for vengeance. But
But I need to tell somebody this morning that the blood of Jesus does not call for vengeance. The blood of Jesus calls for grace. Oh, luister, as ek, julle kan maar inkom hoor. Pastor Koenie, kom julle in. Hier's Pastor Koenie aan die pad van Heidelberg, van julle nie vir hom aan 'n klap gee nie. Daar sit Pastor Koenie. Prys die naam van die Here. Hallelujah. The blood. They thought, Donnie, that the blood is going to call for vengeance. They were so inflicted with hate and with pestilence that they wanted vengeance because the blood of Abel were calling for vengeance. En die bloed van bokke en stiere kon nie vat nie. En ek sê dit baie. Wie wil dit graag hoor? Ek sê dit baie, sê, devil, how stupid can you get? Ek was sê, devil, hoe stupid kan jy wees, dat op die dag van die kruisdood van Jesus, toe sê dat die bloed van Jesus op ons wees, en op ons nageslagge, en Jesus sê, okie, my blood is not a blood of vengeance, my bloed gaan slawe vrymaak, my bloed gaan jy allemaal het. That's the blood of Jesus. Don't you just want to honk your horns and just say, Jesus, thank you for the blood of Jesus. Thank you. Dankie vir die bloed. Daar's krag in die bloed van Jesus. Ek gaan dit sê vanmôre, hoor, luister gou baie mooi. Pastoor, hier's 'n paar ouens. Broer Jan, julle van ons reiskamp. Julle gaan nou weet waarvan ek praat. Ek like dit om dit baie keer te sê. Wie van julle glo dat alles is in die handpalm van God? Wat jy moet ons nou, tot jou volgende verhooging wat jy hierdie week gaan kry. Halleluja, prys die Here. Broer, ek hoop jou kerkraad het jou gehoor. Dankie. Is in die hand van God. Daar's 'n rede hoekom ek dit sê. Wie van julle soek 'n revelation? Ek het gisteraand, my word, Marius, toe voel ek die salwing van die Here daar in hulle sitkamer. Pastoor, ek gaan dit dan sê, ek sal nooit my baadjie uittrek terwyl ek preek nie, hoor. Maar ek wil net 'n voorbeeld maak, hoor. Baie, ek is nog een van die ou skoolouers, hoor. O, dat ek net so een hoor. Okay, maak nie saak nie. Kom, vertel vir jou. God sit in die hemel. God is in die hemel. En God weet, hier is 'n probleem. Because no blood, no redemption. Hoekom dink julle het God met Adam 'n dier se vel afgetrek? Het jy geweet dat God was die eerste ene wat bloed laat spat het? Nie Abel nie. Ag, Kain nie. Hy trek die vel van 'n dier af en God sê, without blood there will be no redemption. En hy vat die vel en hy maak die naaktheid. Weet julle dat die bloed van Jesus bedek jou naaktheid? Come on, man. Pastoor, hy praat van biljoene offers wat daar was tot met die kruisiging van bokke en stiere. En het kon nie die sonde. Hey, jy wat daar 500 meter gestaan het om jou borrel oude meester te koop. Ek prys God, ons is besig met die nuwe meester. Oh, Here help. En God, kan ek maar 'n preekie skep? Ek sê preekie. Wie van julle hou van manifestasies? En God weet, I've got one shot to fix this. And he could trust no man. Hy kon niemand stuur nie. En toe dit stil word in die hemel, toe staan Jesus op. God die Vader, dis God die Seun, slaan 'n regdou met 'n kromstok. My seun, wat sê jy? God die Vader, ek sal my godheid uittrek en ek sal hom ophang en ek sal vlees aantrek as my nuwe kleed.
O, wie van julle voel die salwing? En Jesus kom af, my suster, en hy trek Maria aan, soos 'n baadjie. En hy lê in die vrugwater van 'n maagd. Is dit nie awesome nie? En die twee pregnant fairies kom by mekaar. Elisabeth en Maria. En Johannes kom by haar, François, in my wêreld, hy lê in water. Weet julle dat die vrugwater is gemeng met bloed? En ek is nie 'n ginekoloog nie. Die kinders lê in water. Susan, raai hoe kom Jesus in die wêreld in? Hy kom deur bloed. Die bloed van 'n maagd. My oom, julle het dit al gehoor, Annette, julle? Daar is 46 kromosome in 'n mens se bloed. 23 van die pa en 23 van die ma. Wat beteken die pa en die ma vorm 6? Raai wat beteken 23, Pastor Kali? 23 beteken eerste dood. 46 beteken tweede dood. Weet julle wat is die tweede dood? Dis die verderf. Maar hulle vat 'n bloedmonster van bloed wat hulle gekry het by Golgotha, want DNA verval nooit nie. Raai hoeveel kromosome is in daai bloed? Net 24. 23 van sy ma en 1 van sy pa. Yes! En 24 beteken royal priesthood. Come on! Vereniging! Hier kom hy dan. Hier kom hy dan. En hy lê in water. En Johannes lê in water. En die impak van die twee pensies van die pregnant fairies is so groot dat Johannes spring op binne. En ek glo dat Jesus het met hom gepraat. Dus hulle is ek nie mekaar mooi verstaan. Jy gaan die stem in die wildernis wees. Ek ontmoet jou oor 30 jaar, het jy vir my. Kan ek net gevra in hierdie parkeerarea, is daar een ou wat net gou met sy kar uit wil spring en gou om sy kar hardloop? God is 'n beheer van hierdie besigheid. Daar gaan sommer 'n paar. Prys die naam van die Here. Ons moet dit in die konfinie kry. Prys die naam van die Here. Halleluja! Prys die naam van die Here. Wat ons so God. Amen. Luister. En hulle lê in water. Hulle lê in water. Pastor Kali. En water gemeng met bloed. Johannes sprong op. En iets gebeur. Dan gaan ek verder. Dani, ek gaan nog so 10 minute wees. Mag ek? Of 15? Wie soek 10? Wie soek 15? Oké, hier is nou nie 'n veiling nie, hoor. Maar hoor gou so. En Jesus breek. Frans wat dit vir jou. Maar dis 'n paar wat dit weet, wat ons kampe bywoon. Maria was die eerste en die enigste vrou ooit, wie sy maagdelikheid van binne af na buite toe gebreek was. Because the Bible says there was no place at the inn. He was not trying to get a place at the inn. He was getting on your inn. Oh, my wêreld. En hulle water, en hulle gee geboorte. Hulle ontmoet mekaar vir 30 jaar glad nie. Johannes doop in die Jordaan. En daar kom Johannes 1:29 en Johannes sê, daar is die lam. Hoe herken hy hom? Hoe herken hy? Ek het hom nog ooit gesien nie. Maar hy connected in the spirit. Want Jesus het... Come on! Come on! Luister, hoe dink jy? Luister en, nou moet jy jou terplaas. Hoe dink jy? They were not placed at the end. He was not trying to get on the end. He was trying to get you out. My sister, hy gebeur 'n ding. Hy gebeur 'n ding. En Johannes doop. My wêreld. Kyk, waar ontmoet hulle mekaar? Weer in water. Ek dink Johannes het gesê, oh, déjà vu. Hier het al gebeur. En Johannes sê, ek moet minder word, sodat hy kan meer word. Maar onthou, sy godheid
hang in die hemel, want jy kruisig nie 'n God nie, jy kruisig vlees. Johan, sy bloed het gespat teen die geselpale van Pilatus, terwyl spieg wat gestink het in sy gesig was, en sy baard uitgepluk was, wat 1 druppel bloed van Jesus op die middelste kruise kon wegwas, wat 'n miljoene offers nie kon wegwas nie. Kan ek gou vir Suid-Afrika sê, die rede hoekom hy in die manger gelê het, ek het dit al baie gesien, ek sê dit vanmôre, en ek gee dit vir julle sommer met liefde, was nie omdat hy arm was nie, die Bybel sê, was nou place at the end, waar lê hy? Hy lê in die voerbak, die oorspronklike vertaling, die manger was 'n voerbak van die beeste, met doeke, wat die melk afvee, van die spene. Kyk waar sy my televisie nou toe. Kan ek gou vir iets vertel? Hy probeer ons leer, dat wat dan ek julle gekoop het, gaan julle begin op die melk. Maar julle sal groot word, soos ek groot geword het. Here, weet jy, ek kry so lekker, ek kry hoendervleis en ek het nie so oor ons hare nie. En ek pres die Here, ek wil so 'n bietjie pres, maar self daai 3 hare staan nou kies reg op. En iets gebeur. Kom maar, wie soek nog 'n revelation? Wie soek nog 'n revelation? Hy gaan lê. Need I remind you dat Jesaja sê, en 'n seun is vir ons gebore. Wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige Vader, vredevors. En dis dit. Hy lê in die krib, maar hy's raadsman. Hy lê in die krib, maar hy's wonderbaar. Sterke God, ewige Vader. En hy lê in die krib, en dis die openbaring vir my. Hy gaan lê, die lam. Wie van julle weet hy was die lam? Hoor jy so? Die lam gaan lê tussen die lammertjies. En die lam sê vir die lammertjies, julle bloed gaan nie meer gestort word nie, ek vervang julle almal. En toe sterf hy, toe span die bloed, en toe die bloed die grond tref, toe verloor dood sy greep, en dooie mense steek hulle arm deur die graf dan. Dankie daar agter. Ons hou die cheap seats, hulle is wakker vandag hoor. Word goed baie mooi. Word goed baie mooi. En hy stel steek hande uit. En iets gebeur. Hy sê moenie aan my raak nie. Dit is daai. Dit is volbring. Jesus, waarom mag ons jy nie vat nie? Hy sê ek het my nog nie gaan toon aan my Vader nie. Ek was 33 jaar laas by die huis. Ek gaan dit gou hallo sê. Sien gou die preekie Johan. Die trane, dis maar my preekie. Wat soos riviere loop, he could have called 10,000 angels. En hy bars deur die poorte van die heerlikheid met bloed in sy hand. En hy staan voor God die Vader. Hy sê, God die Vader, dis u seun. Stikkend geslaan. Wat is die prys vir Kali Esterhuizen? En God sê, niks minder as bloed. Hy sê, ek het saamgebring. Ek het saamgebring. Waar is die altaar, dat ek die bloed kan gooi, sodat hulle wat in die parkeerarea gaan sit, oor 'n paar duisend jaar van nou af, kan voel my salwing en my heerlikheid, wat op hulle afsak. Halleluja! En iets gebeur. En hy stort die bloed, Pastor Kali, en hy draai om, want hy moet nou in die boventrek verskyn. Ag, dis my prentjie hoor. Hoor jy Terrence? Dis my prentjie. Toe sy omdraai, toe sê die God die Vader, net voor jy gaan, moet nie vergeet nie. Trek maar weer aan. Trek maar weer aan.
Jy gaan nie nou terug as die lam nie. Jy gaan nou terug as die leeu en die stam van Juda. Halleluja, wie sy bloed gekoop het en uitgestort was, dat mense kan vrymaak. Gee my 5 minute, dan is ek klaar. En skielik klop hy nie meer aan die Here nie. Skielik, halleluja, stap Jesus deur die mure. Halleluja, kom aan kyk van die Here. Jesus se bloed. Jesus se bloed vloei dat ek hier kan sit en sê, COVID, the clock is ticking. No weapon formed against me shall prosper. Want als sit ek dan, o my wêreld, was dit ek? Dankie, wat gewoonlik is dit ek. Halleluja. Jy kan nog steeds die Here prys as jy wil, hoor. Baie dankie natuurlijk. Halleluja. O, die duivel is kwaad, nee. Hoe stupid, devil is stupid, kan jy guys. Hierdie preek is op my notas nie, man. Is op my hart. Hulle, laat ek gou hierdie ding doen. Dan gaan ek hier op pad het wees. Hulle doen iets wat kostbaar is, Pastor Kali. Wat wonderlik is, hoor gou hierso. Dan gaan ek klaar maak. Iets gebeur. Dis asof God sê, dis hoe ek dit sal doen. Wie van julle is moeg vir die opinies van kerke? Baie dankie. Want die Here hoor vir my. Elke kerk het sy eie siening en almal dink hy's reg. Daar's net een waarheid. Daar's net een waarheid. En dit is die reguit woord van die Here, Adolf. Dis die reguit evangelie. God het nie verander nie, die mens het verander. Hulle het die evangelie afgewater. En hulle sê, dis nie meer nodig vir die bloed nie. It is all about the blood. Halleluja. Prys die naam van die Here. It's all about the blood of Jesus. En hulle sê, ek sluit, how stupid can you get, devil? Laat sy bloed op ons wees. En sy bloed spat so. Luister gou. Die Romeinse soldaat val op sy knieë. En hy kyk op na die kruis. Hy sê waarlik, hy was die seun van 'n lewende God. Waarlik, sê Romeine 14:11 nie, vir my sal elke knie buig en elke tong sal bely dat ek God is. Halleluja. Sê die duiwel beseten is nie, dat hulle sê, luister, hulle sê, u is waarlik die seun van God. Toe hy by die setel van Gadara kom, en hy sit sy voet op die eiland, toe roep hy 6000 demone, waarlik, wat het ons met u te doen, o seun van die Allerhoogste God. Laat ek klaar maak met dit. Laat ek klaar maak met dit. Ek het eintlik baie goed wat ek wil sê, maar ek dink ek gaan klaar maak. I need to say something for somebody. Nou ek doen dit nou elke Sondag met my livestreaming. My vrou is agter die kamera, vandag sy in die kar. Baie dankie. Dan sê ek elke Sondag. Ons wil die kyk, ons gaan nou met hulle afsluit. Dan gaan ons kerk doen. I just want to say, I want to challenge South Africa and the rest of the world. Tik op die skerm. It's all about the blood. It's all about the blood. It's Pastor Kali, hier kom Jesus terug met sy mantle of deity. Vir die eerste keer in die hele Bybel lees ek dat Jesus self kos maak. Hy vermeerder visies, hy vermeerder brood. En hier kom Petrus, raai wie sit op die strand en wag. Jesus was lief vir die see. Hoekom dink jy bly ek in Natal? Jesus was 'n kaappitter. Hoekom dink jy doen ek houtwerk? Jesus was 'n seun. Hoekom dink jy hou ek vas op Psalm 1? Alles wat ons doen. En raai wie sit op die strand met 'n visie op die vuurtjie? Jesus. Ag kerk, kan ek jou los met dit? Die vuurtjie is simbool dat ek gaan julle doop met die Heilige Gees en met vuur.
Wow. Hey, prys die Here. Ek kan vir my maar hier so afsit by my kamera, my broer, hoor. Prys die naam van die Here. Want ek wil vir julle sê, ons gaan nou 'n ding in hierdie plek maak. My God bless you. Ons praat weer môre. Is dit môre Maandag? Waar is